Goeiedag en baie welkom terug by Royal Talk waar ons gesels oor dat ek en jy met moed hou. Vandag gaan ons 'n bietjie gesels oor dat ek en jy die keuse het om aan te hou. Soos wat ons weet, is ons elkeen geskape met 'n uniekheid. 'n Uniekheid wat God binne elkeen van ons gesit het, maar ook saam met daai uniekheid kom 'n vrye wil. 'n Vrye wil wat God gesê het, maar ek het jou so lief en ek wil vir jou vrye wil gee. Ek wil vir jou 'n spasie gee waar jy jou uniekheid kan uitleef. Maar ook wil God ons uitnooi om te sê, maar kom stap saam met my. Kom align jou hart met my, kom maak jou wil, maak my wil jou wil. En so kan ons saam met God hierdie pad stap. En jy sien, net so wanneer dit kom by moeilike situasies, wanneer dit kom by omstandighede is waar ons nie gewoonlik beheer het oor nie, waar ons partykeer voel maar ons wil opgee en ons is moedeloos, dan is daar 'n keuse wat lê by my en jou. 'n Keuse wat ek en jy moet maak, maar gaan ek nou aanhou? Gaan ek aanhou? Gaan ek kies om hierdie pad saam met God te stap? Gaan ek kies om in sy wil te leef? Of gaan ek kies om op te gee? Gaan ek kies om in te gee tot hierdie temptation van moedeloosheid? Gaan ek kies om net op te gee en eintlik maar net aan te gaan met my lewe? Maar jy sien, wanneer ek en jy die keuse maak om te sê, maar ek gaan aanhou stap, ek gaan aanhou volhard, ek gaan aanhou om hierdie pad te stap saam met Jesus, kom daar so 'n amazing belofte en dit is eintlik so 'n bekende gedeelte in Jesaja 40 vers 31. Dit sê, maar die wat op die Here vertrou, kry nuwe krag. Hulle vlieg met arendsvlerke, hulle hardloop en word nie moeg nie. Hulle loop en raak nie afgemat nie. En hierdie gedeelte kom en gee ons so 'n amazing belofte om te sê, maar solank as wat jy saam met God stap, en dit is half die requirement, hierdie is waar baie mense dit mis om te sê, maar ek volhard of ek gaan aan, maar ek raak moeg en ek raak uitgeput en ek voel ek kan nie aangaan nie, maar die key in hierdie is om jou vertroue in God te stel. Die key in hierdie is om saam met God te stap. En baie keer probeer ons vooruit hardloop. Baie keer het ons 'n idee of 'n prentjie in ons kop en ons hardloop met dit, maar ons los God partykeer agter. Ons probeer dit in ons eie krag en ons eie manier doen. Maar God kom en so mooi uitnodiging sê om te sê, maar as jy op my vertrou, gaan jy hardloop en nie moeg word nie. Jy gaan wees soos arendsvlerke en jy gaan sweef. Jy gaan die lewe leef wat ek vir jou beplan het. En die belangrike ding hiervan is dat ek en jy die keuse moet maak. Ten spyte van die omstandighede, ten spyte van wat die wêreld vir ons sê, ten spyte van waar ek nou in hierdie oomblik is, moet ek die keuse maak om te sê, dit is nie lekker nie, dit is nie maklik nie, dit voel dalk of dit nie die moeite werd gaan wees nie, en om daai eerlike gesprekke met die Here te hê en te sê, Here, maar ek kan nie meer nie, ek weet nie meer om aan te gaan nie, ek voel dat ek uitgeput is, ek voel moedeloos, ek voel oorweldig en oorlaai, en net om in daai oomblik so reël en so eg voor God te wees, en daar jou nuwe krag te gaan kry, daar op hom staat te maak en op hom te vertrou. Want die amazing ding van God se karakter is, hy is so konstant. En net soos wat hy nog elke keer deurgekom het vir jou en vir generasies en generasies voor jou, gaan hy aanhou om deur te kom. En hy sal my en jou nooit teleurstel nie. Hy sal nooit teruggaan op hierdie beloftes nie. Maar die key is dat die keuse lê by my en jou. En daai keuse moet wees om God te vertrou, om na hom toe te gaan vir jou krag en om jou te hernie in hierdie krag wat hy vir jou wil gee. Ek wil vandag graag saam met jou bid. Here, baie dankie vir hierdie belofte. Here, dankie eerstens dat U vir ons vrye wil gegee het en dat ons hierdie pad kan stap. Here, en alhoewel ons vrye wil ons baie keer in situasies kry waar ons nie wil wees nie, dankie ook vir die Heilige Gees. Heilige Gees, dankie dat U hierdie pad saam met ons stap en ons nog nie vir een oomblik alleen gelos het nie. Maar help ons om meer afhanklik van U te wees. Mag ons hierdie key besef om te sê, maar ek het 'n keuse, of ek wil aangaan en of ek wil ophou. Maar wanneer ek die keuse maak om aan te hou, moet ek dit nie in my eie krag doen nie. Here, dankie vir hierdie belofte wat U gee om te sê, maar as jy op my vertrou, sal ek jou krag vernuwe. Ek sal vir jou weer opnuut 'n motivering gee. Ek sal weer vir jou opnuut hierdie krag gee om aan te hou. Here, en alhoewel dit partykeer moeilik is om U wil te volg, alhoewel dit partykeer moeilik is om in die pad saam met U te stap, dankie dat ons nooit ooit dit alleen hoef te doen nie. Dankie dat U ons nooit teleurstel nie, nooit in die steek laat nie, dat ons altyd op U kan vertrou. Ek bid al hierdie dinge vandag in Jesus naam. Amen. Baie dankie dat jy vandag ingeskakel het en mag jy elke oggend opnuut die keuse maak Om aan te hou om hierdie pad saam met God te stap. Ek sien jou weer volgende week, ons begin met 'n splinternuwe reeks. Ek hoop ek sien jou daar.